Goeiemorgen allemaal, welkom op die eerste zondag van 2021. Het is vreemd dat ons alweer voorbij 2020 is en in die begin van een nieuwe jaar. Kom ons maak oor die oor toe. Ek Heere, baie, baie dankie Vader dat ons vanochtend hier in die begin van een nieuwe jaar kan staan. Heere, ek bid rechtig vanochtend Vader dat u met elke een van ons sal wees hier. Waar ons ook al is, Vader. Heere, dankie vir die liefde, Vader. Dankie dat u ook na een jaar soos laas jaar steeds daar is van ons, Vader. Heere, ek bid rechtig dat u vanochtend saam met ons sal wees, Heere. Heere, ek bid dat u my woorde sal laat ek dit sê wat ek moet sê, Vader, en dit wat ek nie moet sê, Vader, dat ek dit sal vergeet, Vader, of net stil bly, Heere. Ja, dankie dat u een beheer is, Vader, en dankie dat u een God van liefde is, Vader. Amen. Nou ja, kom ons begin. Soos wat ek gesê, reeds, dit is het begin van een nieuwe jaar, die eerste sondag van 2021. En baie mense is nou in vakantie, en baie mense is in een oesseisoen, of in een seisoen waar hulle reg maak om te begin oes. Ons self op die plaas, wat met tafelrywe boer is bezig, om ons pakstore reg te kry, en dit is vir ons die begin van een seisoen. Ons sal later op vakantie gaan. Julle by die see, geniet het. So is elke mens op geestelik op sy eie seisoen. Party van ons is na by God, ander mense is dalk verder van God. Of vir party mense voel die karakter God wat hy van lees in die Bybel soos 'n storie. Dis glad nie 'n werklikheid nie. Ek kyk die week 'n video van 'n man op YouTube, 'n man van Israel, wat soos baie voor hom besluit het, hy wil die Bybel verkeerd bewys. Wat wel toe nou gebeur is, hy lees die Bybel, maar hy lees dit so, ek laat ons jou kritiek te soek, so hy lees met volle aandag hierdie Bybel om fout te soek. En wat gebeur? Natuurlijk kom God, en God kom breek die Bybel van oop, en die woord kom waarheid, en dit kom waar te werklikheid in dit wat hy lees raak van lewendig. So die Bybel word heeltemal geopenbaar van. Hy sê, van dit wat hy gelees het, wat die mees treffendste vir hom was, is die feit dat Jesus werklik sonde, werklik wonders gedoen het op aarde. Maar nooit het dit vir hom gegaan oor die wonderwerke wat hy doen. Dit het altyd gegaan oor die liefde wat Jesus vir hierdie mense vir wie hy die wonders gedoen het, gegaan het. Hierdie liefde wat Jesus vir hierdie mense het. En dan, die feit dat hy wil hee, hulle van hulle sondes moet blokkeer en dit bely, so dat hulle ook gered kan word. Hy sê, dit was vir hom treffend. En dan die tweede ding wat vir hom baie treffend was, is die feit dat Jesus werklik op aarde kom lewe tussen mens. So hy het mens kom raak, soos wat ons nog al weet, op aarde. Maar, Jesus soos ons weet, was op aarde sonder sonde, maar hy is steeds gestraf vir ons sonde. Die ou sê, dit was vir hom verskriklik, dat 'n God bereid is om vir sy volk 'n straf te vat, wat hom nie eers toekom. Maar dit soos ons weet, het ons als 'n groter plan. So ek wil graag hê, ons moet Johannes 1 vers 14 gou lees. So kom ons blaai gaan na Johannes 1 vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Hier sien ons Jesus wat aarde toe gekom het. Ek wil gesê, hierdie skrifte wat ek vandag lees, is ou skrifte, maar ek wil vra dat julle soos hierdie man wat krities gelees het en ondersoekend gelees het, gaan en gaan lees in die skrifte op julle eie tyd en wees ondersoekend, nie noodwendig krities, maar wees ondersoekend, so dat God ook kan kom in die skrifte net weer vir ons kom oopbreek en nuwe betekenis miskien gee en miskien 'n nuwe openbaring bring vir ons in ons lewens. So hier sien ons, Jesus het aarde toe gekom en hy kom mens word op aarde, ons weet het. Nou wil ek lees Markus 15
vanaf vers 25 tot 39. So, dit is een lekker lang stukje. Maar ek wil weer eens sê, wees dit op jylle eie tyd ook. En dit was die derde keer toe hulle hom gekruisig het. En die opskrif van sy beskuldiging was bokant hom geskryf. Die koning van die Jode. Hulle het ook twee rowers saam met hom gekruisig. Een aan sy regter en een aan sy linkerkant. En die skrif is vervul wat sê, en hy is by die misdadigers gereken. En die verbygangers het hom gesmaad terwyl hulle hoof skud en sê, ha, u wat die tempel afbreek en in drie dae opbou, verlos u self en kom af van die kruis. En so het ook die owerpriesters saam met die skrifgeleerders gespot en vir mekaar gesê, ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, so dat ons kan sien en glo, ook die wat saam met hom gekruisig is, het hom beledig. En toe in die 6de uur was, kom daar een duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eloi, Eloi, lama sabachthani, want as dit vertaal word, beteken, my God, waarom het u my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, kyk, hy roep na Elia. Toe hardloop een en maak een spons vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. En hy sê, wag, laat ons sien of Elia kom om hom af te haal. Maar Jesus het met 'n groot stem geroep en die laaste asem uitgeblaas. En die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder. En toe die hoofman oor 100, wat daar reg voor hom staan, sien, dat hy so uitgeroep het, en die laaste asem uitgeblaas het, sê hy, waarlik, hy was die seun van God. Dan moet ons verder gaan, en hierdie gedeelte wil ek as prins nie lees, ek wil regtig vir julle vra, om dit self te gaan lees, Matteus 28, en dan in die besonder vers 6, ek gaan wel vers 6 lees, maar ek wil hier hulle moet gaan en dit self lees, vers 6 sê, hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, soos hy gesê het, kom kyk na die plek waar die Heere gelee het, en dit is waar Maria by sy graf gekom het, en ons weet, Jesus het opgestaan, en hy leef, hy het uitgestap en later sy disippels gekry, en ek wou hierdie stukkie van Jesus wat mens geraak het op aarde, Jesus wat gekruisig is, en dan nou Jesus wat opgestaan het, wil ek graag weer in die begin van die jaar by mekaar vat, dat ek wil vir julle sê, hier is die kruks van ons hele geloof, waaroor alles gaan. Deurdat hy dood oorwin het, het hy ons prys betaal vir ons sonde, soos wat Jesus, soos daai man in die begin gesê het, hy opgewonde was om te sien, Jesus het vir mense wonders gedoen, maar het nooit gegaan oor die wonders, en Jesus was meer geïnteresseerd in daai persoon. Jesus was bekommerd dat daai persoon nie sy sonde wil bely nie. Hy wil graag hê om hulle sonde bely, so dat hulle ook by hom kan kom. En dit is die hele ding van hierdie, Jesus wat die dood oorwin het, so dat ons sondes betaal kan wees. Nou, kom ons by die eintlike vraag, wat ek wil vra hier, op die eerste sondag van 2021. En dit is, leef Jesus Christus werklik vandag nog in jou lewe. Nie net leef hy nie, leef hy in jou lewe. Is Jesus 'n werklikheid in jou lewe? Of is Jesus 'n karakter van 'n boek wat jy lees? Is hy werklikheid in jou lewe? Kom ek antwoord julle my antwoord. Vir my leef Jesus. Hy is 'n werklikheid. Hy voorsien my van alles wat ek nodig het. En partykeer word ek nog 'n klein bietjie bederf. Hy bring uitkoms in tye wat ek nie uitkoms kan sien. Ag, net vandag het ek 'n paar moeilike situasies gehad. Dinge wat ek self nie geweet het, hoe gaan ek alles op een dag uitgesorteer kan kry en alles klaar kry nie. En Jesus het net gekom en eenvoudig alles in plek laat val. En alles het net gebeur soos wat het moes gebeur. Hy bring uitkoms, maar ons nie dit sien.
Hy bring oplossings en berei die grond voor, wanneer ek of jy nie weet hoe sekere situasies te hanteer. Hoeveel keer het ek in my lewe al gegaan vir 'n vergadering waar ek eintlik nie geweet het wat die oplossing is, of hoe ons hierdie twee gedagtes, twee sienspunte van ons by mekaar gaan kry nie. Partykeer het ek al ingestap en nog amper voor ons 'n woord gesê het, is dit asof die Here reeds als kom voorberei het en hy een gedagte net by die ander persoon ook posgevat het en eintlik 'n ander tipe idees wat enige een van ons gehad het, maar God het reeds daai plan kom maak en die uitkoms is daar. God is lewendig in my lewe, in die groot en in die klein. Ek het dit al getuig van tevore, maar ek wil dit graag net vinnig weer noem, hoe ek eendag in 'n motorfiets enjin sit en werk het en vir die hoeveelste keer van oopgemaak het en weer toegemaak het en nie by die probleem kon kom. En ook weggestap het daar en gedink het, ek gaan tou opgooi en daar aand gaan bid het en vir die Here gesê het, Vader, ek weet nie meer. Help U my. En ook die volgende oggend wat ek ingekom het en daai probleem uitgesorteer was, hoe Jesus, dat ek gee hom die eer vir dit, daai nag gekom het en net daai ding kom herstel het. So Jesus kan in die groot in ons lewens en in die klein dingetjies kan hy lewend wees vir ons. Hy kan werklik wees. Hy kom los dit op. Kom ons begin hierdie jaar 2020 met Jesus langs ons, met Jesus voor ons, met Jesus agter ons, met Jesus onder ons, sodat Jesus ons kan regop. Ons moet nie in ons vlees probeer om dinge self te doen. Ons moet nie probeer om 'n situasie self te probeer hanteer of bereden. Kom ons maak Jesus deel van dit in hierdie jaar. Dit is 'n uitdaging wat ek aan elke een van julle wil gee vir hierdie jaar. Dat dit wat ons doen in ons daaglikse lewe, in ons geloofspad wat ons stap, in alles wat ons doen, dat ons werklik vir Jesus deel maak daarvan, sodat Jesus vir ons lewendig kan raak. Hoe meer ons vir Jesus deel maak van ons lewe, hoe meer ons hierdie pad saam met Jesus stap, dat hy werklikheid is langs my, dat ons saam besluit oor 'n besluit, dat ons tyds van weer in gebed en vir Jesus vra, Here, help my, hoe beter gaan ons verhouding met Jesus raak, hoe beter en hoe makliker gaan hierdie jaar vir ons verder wees, want Jesus bring antwoord, Jesus bring oplossings. Kom ons soek om in al ons weer, so dat hy ons paai kan gelijk maak. Spreuke 3 vers 16, ken hom in al jou weer. Jesus het vir ons die Heilige Gees gegee, om ons te waarsku teen, miskien teen mense wat al verkeerde goed beplan vir ons. Jesus het vir ons gees van onderskeiding gegee. Dis wat vir ons die Heilige Gees het. Die Heilige Gees is ook 'n trooster, want sien, Jesus het geweet, die lewe is nie net altyd maanskyn en rose nie. Daar kom hartseer. Daar kom situasies oor ons pad wat moeilik is om te hanteer. Maar selfs in dit is ons nie alleen. Jesus het vir ons 'n trooster gegee, die Heilige Gees. Sien, hy wil ons nooit alleen nie. Al voel of laat voel. Partykeer voel ons as mense, maar ons weet ons is nie. Jesus sê ook in Matteus 28 vers 20, met julle sal ek wees al die dae van julle lewe, tot aan die volëinding van die wêreld. So vandag se boodskap is kort, maar is regtig vir my so belangrik in die begin van 'n nuwe jaar. Soek ons om werklik, wil ons om werklik deel maak van ons lewe. Ek wil vir julle weer eens vandag, maak vir Jesus deel van jou lewe hierdie jaar. Elke een van in elke situasie, in elke besluit wat jy moet neem, maak vir Jesus deel. As Jesus deel is, sal alles beter gaan. Of is alles draagliker om te hanteer, want ons weet dat ons nie alleen is. God is met ons. Hy leef vir altyd. Jesus was, is en sal altyd dieselfde wees. Hy is die begin en die einde, die Alfa en die Omega. So, toe hy mense genees in die tyd van die Bybel, en hy bekommerd was oor hulle, en vir hulle gevra het, bekeer jou van jou sondes,
Daai selfde God is vandag nog, sy hart is nog steeds vir my en vir jou, om vir ons te wend tot hom. Hy sê vir jou, kom soos jy is. Ek vat jou soos wat jy is. So moenie dink dat jy ooit iets gedoen het wat te erg is, dat jy 'n kind van God kan wees. Ek wil afsluit met 'n gebed, en ek wil regtig vir julle vra om daai skrifte wat ons net nou gelees het, self weer te gaan lees. En kyk die hart wat Jesus gehad het, wat God gehad het, om sy seun te stuur vir my en vir jou. Kom ons maak oor die oor toe. Here Jesus, baie, baie dankie. Vader, dat ons kan weet, Here, dat U hart is, Here, om ons nooit alleen te los. Vader, dat U hart is om elke tree wat ons gee, saam met ons te loop. Here, ek bid regtig, Vader, dat U hierdie, ek wil amper sê bekende gedeelte in die Bybel, wat elke een van ons al hoeveel keer gelees het, Vader, maar dat U dit weer sal nuut maak in ons lewe. Here, ek bid vir 'n brandende vuur, Vader, wat vir ons aanwakker, Vader, om vir U deel van ons lewe te maak, Vader. Here, so dat U saam met ons kan stap elke dag. Here, ek bid dat ons sal besef, Here, dat U steeds lewend is, Vader. Here, U is nie 'n God wat een kan sit en wag vir ons om te doen wat ons wil, Here. U is deel van elke een van ons se lewens. Here, U is deel van die besluite wat ons neem, Vader. U is deel van die uitkoms van elke besluit wat ons neem, Vader. Ek bid, Vader, dat U ons sal help, dat ons soekend sal bly na U, selfs in tye, Vader, waar dit dan swaar gaan, Here, veral in tye waar dit goed gaan, en ons rug op U wil draai, want ons voel, ons het wat ons wil hê. Here, ek bid regtig, dat U met ons deur hierdie jaar sal wees. Stap saam met ons, deur 2021. Daar mag hierdie jaar wees, waar elke een van ons Vader nooit alleen sal voel. Ek bid dit, Here, in die naam van Jesus Christus, Vader. Amen. Sterkte vir hierdie jaar wat voor lê. Ek hoop regtig dat elke een van julle, julle drome sal waar word. Dit wat jy beplan vir 2021, nooi Jesus om dit saam met jou te doen. En ek weet, dit sal 'n sukses wees. Baie dankie vir elke een van julle wat volgende uur geluister het, en geniet die reis van julle dag. Hierdie wat met vakansie is, geniet dit, kom lekker uitgerus terug, en die van julle wat besig is om te oes, geniet dit, dis van God. Amen.